2 Samuel 4. Toe Isboset hoor dat Abner in Hebron dood is, het hy sy onmag besef en die hele Israel was lam van vrees. Daar was 2 broers, Baana en Rekab, leiers van Isboset se rooftogbendes. Hulle was seuns van Rimmon, 'n Benjaminiet wat in Beerot gewoon het. Die dorp Beerot is deel van Benjamin se gebied omdat die oorspronklike inwoners van Gittaim toegevlug het en steeds daar as vreemdelinge woon. Saul se seun Jonathan het 'n seun gehad met die naam Mefiboset, wat van kindsbeen af krepel was. Hy was 5 jaar oud toe Saul en Jonathan tydens die geveg by Jezreel gesneuwel het. Toe die nuus van die geveg die hoofstad bereik, het sy oppasser hom gegryp en gevlug. Maar terwyl sy hardloop, het sy gestruikel en die kin laat val sodat hy krepel geword het. Op 'n dag, op die warmte van die middag, het Baana en Rekab seuns van Rimmon na die huis van Isboset toe gegaan terwyl hy 'n middagslaapie geniet het. Hulle het toegang tot die huis gekry deur voor te gee dat hulle koring kom haal, maar het Isboset in sy maag gesteek en gevlug. Hulle het die huis binne gekom terwyl hy op sy bed in sy slaapkamer geslaap het en hom doodgesteek. Hulle het self sy kop afgekap, dit saamgeneem en deur die nag al met die Jordaanvallei langs gegaan. Hulle het in Hebron aangekom en die kop vir Dawid aangebied. "Kyk," sê hulle, "hier is die kop van Isboset, die seun van u vyand Saul, wat u wou doodmaak. Vandag het die Here wraak geneem oor Saul en sy familie." Maar Dawid sê vir Rekab en Baana, "Ek maak 'n eed voor die Here wat my van al my vyande verlos het. Een keer het iemand my kom vertel Saul is dood, omdat hy gedink het hy bring vir my goeie nuus. Maar ek het hom gegryp en daarby sieklag doodgemaak. Dit was sy beloning. Hoeveel te meer moet ek nie ook die lewe eis van bose manne wat 'n onskuldige man in sy huis op sy bed doodgemaak het nie?" Daarop het Dawid sy lyfwag beveel om hulle dood te maak. Hulle het hulle hande en voete afgekap en hulle liggame langs die dam by Hebron opgehang. Isboset se kop het hulle geneem en dit in Abner se graf in Hebron gaan begrawe. 2 Samuel 5. Toe het al die stamme van Israel na Dawid in Hebron gegaan en gesê, "Ons is tog almal bloedverwante. Al lang tyd al, selfs destyds, toe Saul ons koning was, was u eintlik maar die een wat Israel in gevegte gelei het. En die Here het vir u gesê, 'Jy sal die herder van my volk Israel wees. Jy sal heerser oor Israel wees.'" Dawid het toe daar in Hebron voor die Here 'n ooreenkoms met die leiers van Israel gesluit. En hulle het hom as koning van Israel gesalf. Dawid was 30 jaar oud toe hy koning geword het en hy het altesaam 40 jaar lang regeer. Hy het 7,5 jaar in Hebron oor Juda regeer en in Jerusalem 33 jaar oor Israel en Juda saam. Dawid en sy persoonlike leer het teen Jerusalem opgeruk waar die Jebusiete gewoon het. "Jy sal nooit hier inkom nie," tart die Jebusiete hom en sê, "selfs die blindes en die lammer sal julle hier uithou." Hulle het gedink, "Dawid sal nooit hier kan inkom nie." Nogtans het Dawid die Sionsvesting verower. Dit word nou genoem die stad van Dawid. Daardie dag het Dawid gesê, "Elkeen wat 'n Jebusiet wil verslaan, moet die watertonnel gebruik om daardie sogenaamde lammes en blindes te bereik, want ek, Dawid, het 'n afskie aan hulle." Dit is die oorsprong van die spreekwoord: "Die lammes en die blindes mag nie in die tempel ingaan nie." Dawid het toe die vesting sy tuiste gemaak en dit die stad van Dawid genoem. Hy het verdere versterkings rondom gebou. Dit was vanaf die militeras in die rigting van die paleis. Dawid het al sterker geword, want die Here, die Almagtige, was met hom. Koning Hiram van Tyrus het boodskappers na Dawid te gestuur. Hy het ook sederhout, skrynwerkers en messelaars gestuur om vir Dawid 'n paleis te bou. Dawid besef dat die Here hom as koning oor Israel bevestig het en sy koninkryk aansien gegee het terwyl van sy volk Israel. Nadat Dawid van Hebron af na Jerusalem toe verhuis het, het hy meer vroue en baie vroue geneem. Daar is nog seuns en dogters vir hom gebore.
Dit is die name van Dawid se seuns wat in Jerusalem gebore is. Samua, Sobab, Nathan, Salomo, Jibhar, Elisua, Nefeg, Neafia, Elisama, Eljada en Elifelet. Die Filistyne hoor dat Dawid as koning oor Israel gesalf is, het hulle almal opgetrek om hom te vang. Dawid het dit gehoor en afgegaan na 'n skuilplek toe. Die Filistynse leer het oor die hele spooklagte uitgesprei. Dawid raadpleeg toe die Here, "Moet ek teen die Filistyne optrek? Sal u hulle in my mag oorgee?" Dawid het toe na Baal Perasim gegaan en die Filistyne daar verslaan. Toe roep Dawid uit, "Die Here het soos 'n verwoestende stroom water deur my vyande gebreek." Daarom het Dawid die plek Baal Perasim Groot Kloof genoem. Die Filistyne het Sias hulle afgode net daar laat lê, sodat Dawid en sy soldate dit kon wegdra. Maar na 'n tyd het die Filistyne teruggekom en weer oor die spooklagte versprei. Weereens raadpleeg Dawid die Here. "Moenie hulle van voor af aanval nie," antwoord die Here. "Julle moet eerder om hulle trek en hulle daar by die bome van agter af aanval. Wanneer julle in die toppe van die bome 'n geruis hoor, soos mense wat marseer, moet julle toeslaan. Dit is die teken dat die Here voor julle uitgaan om die Filistyne te tref." Dawid het gedoen soos die Here beveel het. Hy het die Filistyne verslaan vanaf Geba tot by Geser. 2 Samuel 6. Dawid het 30 afdelings uitgesoekte soldate bymekaar gemaak. Hy en al die mense by hom het na Baala in Juda gegaan om die ark van God te gaan haal. Dit is die ark waaroor die naam die Here, die Almagtige wat oor die geribstroon uitgeroep is. Hulle het die ark van God op 'n nuwe wa gelaai en dit uit die huis van Abinadab op die heuwel weggevat. Ossa en Ahio, die seuns van Abinadab, het die wa vergesel. Die ark van God was bo op die wa, terwyl Ahio voorgeloop het. Dawid en al die mense van Israel het met oorgawe voor die Here gedans terwyl hulle sing en op allerlei musiekinstrumente gespeel het. Daar was liere, harpe, tamboeryne, ratels en simbale. Maar toe hulle by die dorsvloer van Na kon kom, het die osse gestruikel. Ossa het sy hand uitgesteek om die ark van God te keer. Toe ontvlam die toren van die Here teen Ossa en tref hom, sodat hy daar langs die ark van God gesterf het. Dawid was ontsteld omdat die Here vir Ossa so weggeskeer het. Hy noem toe die plek Peres Ossa. Dit is nou nog die naam. Die dag het Dawid bang geword vir die Here en gevra, "Hoe kan die ark van die Here ooit na my toe kom?" Dawid was toe nie meer bereid om die ark van die Here in die Dawidstad te laat inkom nie. Hy het dit eerder na die huis van Obed-Edom, die Gittiet, geneem. Die ark van die Here het 3 maande in die huis van Obed-Edom gebly. Die Here het hom en sy hele huis geseën. Dis aan koning Dawid meegedeel. Die Here het die huis van Obed-Edom en alles wat hy besit geseën as gevolg van die ark van God. Dawid het toe daarin gegaan en die ark met groot feestelikheid na die Dawidstad toegeneem. Telkens na die draers 6 tree gegee het, het hulle gaan stilstaan sodat Dawid 'n bal en 'n vetgemaakte kalf kon offer. Dawid het met volle oorgawe voor die Here gedans terwyl hy slegs 'n linne skouerkleed aangehad het. So het Dawid en die hele Israel die ark van die Here met groot gejuig en geklang van die ramshoring in die stad ingebring. Terwyl die ark van die Here die Dawidstad binne gekom het, het Mikal, die dogter van Saul, van bo uit haar venster toegekyk. Toe sy koning Dawid sien spring en dans voor die Here, het sy hom in haar hart verafskie. Hulle het die ark van die Here neergesit in 'n tent wat Dawid spesiaal daarvoor laat opslaan het. Dawid het brandoffers en maaltydoffers vir die Here geoffer. Toe hy daarmee klaar was, het Dawid die volk geseën in die naam van die Here, die Almagtige. Daarna het hy aan die hele volk vir elke man en vrou in Israel 'n ringbrood, 'n dadelkoek en 'n bietjie rosyntjies gegee. Almal het toe huis toe gegaan. Dawid het by sy huis gekom om sy gesin te seën, maar Mikal, Saul se dogter, kom hom tegemoet en sê sarkasties,
Hoe eerbiedwaardig het die koning van Israel vandag opgetree. Hy het homself voor die slavinne ontbloot en soos 'n skaamtelose mens gedra. Dawid het teruggekap. Ja, ek het gedans voor die Here wat my bo jou pa en sy familie verkies het. Hy het my aangewys as heerser oor Israel, die volk van die Here. En ek sal myself selfs nog meer verneder. Ek sal myself volgens jou siening nog geringer ag en steeds geëer word deur die slavinne van wie jy praat. Mikal het haar lewe lang kinderloos gebly.